Splendor of the king Clothed in majesty. Goeie nag aan alkeen van u en welkom by hierdie tweede gedeelte van hierdie kruisbaie Bybelstudie wat handel rondom die godheid van Jesus Christus. Kom ons bid net eers saam. Hemelse Vader, vanaand wil ons net eerstens begin en sê al die lof, al die eer, al die aanbidding kom u toe. Here, ons leef tans in 'n wêreld van baie onsekerheid en, en en ons ons weet nie presies wat die dag van môre gaan inhou nie. Maroos is so bevoorreg as u kinders om u woord te hê. Die sekerheid wat ons keer op keer uit u woord uit ontvang. Elke aand word daar nuwe skatte vir ons oopgesluit uit u woord. Dankie dat die Heilige Gees vanaand ook in ons harte daardie inkies sal plaas vir dit die boodskap wat u vir elkeen van ons het vanaand en dat ons harte ingestem en oopgestel sal wees sodat u met elkeen van ons kan deel. Dankie Hemelse Vader nogmals vir die waarheid van u woord en ons eer hiertoe. Amen vir die wat van u wat gisteraand ingeskakel het sal jy onthou dat ons is tans besig om te kyk na die eienskappe van Jesus Christus en ter agtergrond kan ons miskien net weer vinnig gaan kyk na dit wat ons gisteraand met mekaar gedeel het. Soos ek aan die begin gesê het, ons het Ons het gepraat. Ons ons is besig om te kyk na die godheid van Jesus en ons het begin gisteraand deur te kyk na die benaming van Jesus. Jesus word God genoem. Ons het na 'n paar voorbeelde daarvan gekyk. Um Jesus is aanbid wat ook 'n goddelike eienskap is. Dan het ons gestop gisteraand by die kwytskelding of die verzoening van sondes of die vergifnis van sonde en daartoe ons gestop gisteraand en ons wil graag vanaand verder aanbeweeg met in en, en saam gaan kyk na hoe Jesus betrokke was by die skepping. Ons het gisteraand gaan kyk ehm um, hoe wat Jesus genoem word. As ons net dink aan die voorbeeld waarna ons gekyk het, dan dink ons terug aan die gedeelte waar Thomas die dissippel van Jesus baie ongelowig was en, en en hy het nie hy het nie uit die, die staanspoor geglo dat Jesus opgestaan het nie. En toe in daardie kragtige die wordigheid kom van die opgestane Jesus het hy die worde geuiter van my Here en my God teenoor Jesus net 'n kragtige bewys dat Jesus God is. Ons het die, in die tweede geval dat ons gaan kyk hoe Jesus aanbid is in in daardie pragtige voorbeeld van uit Openbaring hoofstuk 5 lees ek net ter agtergrond weer vir ons vers 12. Openbaring 5 vers 12. En met 'n groot stem het hulle gesê die lam wat geslag is is waardig om te ontvang die krag en rykdom en wysheid en sterkte en eer en heerlikheid en lof 'n kragtige bewys van die aanbidding wat vir Jesus gebring word En dan het ons gestop gisteraand by die voorbeeld van die seun wat verlam was wat hulle na Jesus toe gebring het waar Jesus hom liggaamlik genees het maar waar Jesus ook sy sonde genees het waar Jesus vir hom gesê het jou so, jou sonde is jou vergewe en dit die bewys dat Jesus daardie goddelike outoriteit het om ook sondes te vergewe. Vanaand gaan ons dan verder en ons kyk na Jesus se betrokkeheid by die skepping en en waar Jesus by die skepping inpas. As inleiding wil ek saam met u teruggaan na die skepingsgeskiedenis en saam gaan kyk na van die heel eerste skrifgedeeltes en die verse wat ons in Genesis hoofstuk 1 vind. As ons by Genesis hoofstuk 1 oopslaan, dan sien ons die eerste 25 verse. Ehm um, kom telkens die woorde voor en God het gesê en dan en en dan het daar tot stand gekom. Maar ons sien in vers 26 word daar effens afgewyk van hierdie patroon wat ons in die eerste 25 verse sien. En ons sien in vers 26 en ek lees dit vir ons voor. En God het gesê: Laat ons mense maak na ons beeld, na ons gelykenis en laat hulle heers oor die visse van die see en die voëls van die hemel en die vee en oor die hele aarde en oor al die diere wat op die aarde krap. Hier verwys die skrifgedeelte na 'n meervoudsvorm. Laat ons mense maak. Hier word ons daarop gewys dat dat God hierdie aksie uitgevoer het nie in 'n enkel fout nie, maar dat dat daar meerdere persone betrokke was by die skepping. Natuurlik het ons reeds behandel die drie eenheid, maar wat natuurlik uit drie persone uit bestaan en hier word dit vir ons duidelik gemaak met die woordjie laat ons skep en laat ons mense maak. Nou ons weet daar bestaan soveel redesnasies wat die skepping ontken en verskeie baie ingewikkelde teorieë word reeds baie jare voorgehou om die ontstaan van alles op die aarde moontlik te verduidelik. Nou hierdie is alles net pogings om die godheid te ontken, om te sê maar daar bestaan nie regte geskepter nie. Daar word met alles gepoog om die skepper by die skepping uit te haal en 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 mag genadiglik vir elkeen van ons wat die Bybel aangeneem het as die geïnspireerde onwankelbare woord van God, is daar 'n definitiewe oorsprong van alles wat ons op op die aarde vind. God het gesê, laat daar lig wees en daar was lig. So het ons daardie sekerheid dat God die skepper was van alles wat ons vandag tot ons beskikking het, alles wat ons sien, alles wat op aarde is het groot geskape. Die skyfie wat tans vir ons vertoon word, maak dan ook deel uit. Jesus het alle dinge geskep en alle dinge is deur Jesus Christus geskep. En ons gaan nou verder hierna kyk. Jesus het die wêreld geskep. Die Vader en die Seun is medeskeppers van die wêreld en alles wat ons daarop vind. Die Bybel leer ons dat die seun alle dinge geskep het soos so pas op die skeufie gesien het. As hy dan alle dinge geskep het, kan hy kan hy self nie 'n wese wees wat ook geskep is nie, omdat hy nie homself kon skep nie. Daarom is die seun net soos die Vader ewig en ongeskep. Hy was van voor die skepping was hy reeds daar gewees. So Jesus Christus behoort nie tot daardie gedeelte van die skepping nie. Hy is skeper. Ons as ons kyk na die skrifgedeelte Johannes 1 vers 3 en vers 10. Alle dinge het deur hom ontstaan en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. Hy was in die wêreld en die wêreld het deur hom ontstaan en die wêreld het hom nie geken nie. Dan is daar nog 'n skrifgedeelte wat vir ons duidelike aanduiding hier rondom gee en dit vind ons in Kolossense 1 vers 15 tot 17. Hy is die beeld van die onsigbare God, die eersgeborene van die hele skepping, want in hom is alle dinge geskape wat in hemele en op die aarde is, wat sienlik en onsiglik is, trone sowel as heerskappye en owerhede en magte. Alle dinge is deur hom en tot hom geskape en hy is voor alle dinge en in hom hou alle dinge stand. Dis presies waaroor ons aan die begin gepraat het, die inleiding en dit is 'n kragtige verklaring vir elkeen van ons wat tot die geloofsgesin en die familie en die liggaam van Christus wat daaraan behoort. Alle dinge en dit sluit die fisiese en die geestelike dinge wat geskep is, die materiële, heel al um, ons kan tot sover gaan soos die engele is deur Jesus geskape en vir Jesus geskape aangesien die Ou Testament duidelik verklaar dat alles deur God ehm um, vir God ges, geskep is, is die logiese afleiding wat ons hieruit kan maak is dat Jesus God is en ons het gisteraand deur 'n klompie skrifgedeeltes waarna ons gaan kyk het, dit reeds uitgeklaar en dit reeds bevestig vanuit die woord van die Here. Daar is twee primêre Nuwe Testamentiese boeke, naamlik Johannes en Hebreërs, wat begin met die feit dat Jesus Christus Skepper God is. Dan kan ons kyk op die skyfie. Jesus het alle dinge geskep. Alle dinge is deur Jesus Christus geskep en alle dinge is vir Jesus Christus geskep. Miskien is dit belangrik dat ons gaan kyk na Hebreërs 1 vers 1 tot 3. Kom ons slaan die woord van die Here daar oop. Hebreërs 1 vers 1 tot 3 lees ek vir ons. Nadat God baie keer en op baie maniere in die ou tyd gespreek het tot die vaders deur profete, het hy in hierdie laaste dae tot ons gespreek deur die seun. Hy wat as erfgenaam van alles aangestel het, deur wie hy ook die wêreld gemaak het, hy wat die afskynsel is van sy heerlikheid en die afdruksel van sy wese en alle dinge dra deur in die woord van sy krag nadat hy deur homself die reiniging van ons sondes bewerk het het gaan gesit aan die regterhand van die majesteit in die hoogte die Bybelse bewyse oor die godheid van Christus het ons gisteraand na gaan kyk en ons het ons kan met reg sê dat ons eintlik net so bolangs daaroor gepraat het. Ja, ons het na sekere skrifgedeeltes gekyk wat ons daardie sekerheid gee, maar as die tyd toelaat, dan kan 'n mens werklik 'n indiepte studie gaan doen oor hierdie onderwerp. Maar dit daar da uit is dit vir ons duidelik en die bewysstukke is is wel daar dat Christus Jesus nie 'n mens was nie. En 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 hy was ook nie 'n engel gewees nie. Hy's die seun van God die tweede persoon van die drie eenheid. Hy is in alle aspekte God en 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 hy die en, en hy's gelyk aan die Vader. Ons mag nee, ek wil eintlik sê ons moet hom aanbid en ons moet hom eer as ons grootte God en ons verlosser. Wanneer ons vir mekaar sê dat dat God nie of of dat Jesus Nie mens is nie, dan verwys ons natuurlik na die goddelikheid van Jesus. Ons weet wel dat Jesus aarde toe gekeer het vir u en vir my as as mens gebore is om sy goddelike rol te vervul, deur as verlosser en redder op te tree. En sodoende elkeen van ons wat glo in Jesus Christus se verlossing word loste koop van die sonde dood. Ons kan vervolgings gaan kyk in die volgende paar skeyfies wat vir ons vertoon gaan word wat ons as volgelinge van Jesus se plig is teenoor hom teenoor daardie godheid van Jesus Christus. Eerstes sien ons aanbidding. Johannes 5:23. Sodat almal die seun kan eer net soos hulle die Vader eer, wie die seun nie eer nie, eer nie die Vader wat hom gestuur het nie. Die belangrikheid word vir ons hier voorgehou Elkeen van ons moet Jesus Christus eer en ons moet hom aanbid. Die tweede skyfie, die geloof. Dit vind ons Johannes 20 vers 31. Maar hierdie is beskrywe dat jy kan glo dat Jesus Jesus die Christus is, die seun van God en dat jy deur die geloof die lewe kan hê in sy naam. Ons moet glo dat Jesus Christus die seun van God is. Moderne wêreld wat so graag vir Jesus uit die prentjie wil uithaal, moet ons met daardie vaste geloof vashou daaraan en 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 so leef dat Jesus Christus die seun van God is. Dan sien ons belangrik vir elkeen van ons is die vertroue Efesiërs 3 vers 20. En aan hom wat mag het om te doen ver bo alles wat ons bid of dink volgens die krag wat in ons werk elkeen van ons moet daar in vertroue hê dat Jesus Christus alles kan doen. Ons het gisteraand vir onsself gesê hy is almagtig omdat hy God is. Ek persoonlik neem hierdie skrifgedeelte vanaand werklik ter harte want ons leef en ons beleef tans situasies op die aarde wat ongekenkend is en wat moontlik baie onsekerheid vir ons kan inhou en onsekerheid vir ons kan bring mos kan met sekerheid daaraan vashou. Jesus het mag om te doen ver bo dit wat ons vra en dink. En ek dink ons ons elkeen het die afgelope tyd daaraan aandag geskenk om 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 die Here te vra om die koronavirus te stop of weg te neem of ons daarvan te bewaar. Hy is by magte om ver meer as dit vir elkeen van ons te doen. Die feit dat ons vanaand by mekaar is en op so 'n manier sy woord met mekaar kan deel is 'n bewys dat Christus wonderwerke doen in tye van nood. Dan moet ons ons afhanklikheid van Jesus Christus besef Johannes 20 vers 31. Maar hierdie is beskrywe dat jy kan glo dat Jesus die Christus is, die seun van God en dat jy deur te glo lewe kan hê in sy naam. Deur dat ons glo en Jesus Christus verklaar ons ons afhanklikheid vir lewe teenoor hom Jesus Die volgende skryf hy waarna ons kyk rig ons aandag op evangelisasie Matteus 28 vers 9 en 10 natuurlik 'n baie bekende skrifgedeelte en ek en ek lees net vir ons die eerste gedeelte Gaan dan heen maak disippels van alle nasies Ons het elkeen hierdie opdrag van Jesus ontvang om te gaan en disippels te maak. Hierdie evangelisasie opdrag, wanneer ons in Jesus Christus se godheid glo, neem ons ook daardie opdrag van hom aan. En hierdie opdrag is iets waarmee ons die afgelope tyd baie meer bemoedig is en aangemoedig is om te doen. Is belangrik dat elkeen van ons hoop bring in 'n tyd van angs en onsekerheid. Ek weet nie of daar al ooit 'n beter tyd was om die reddende genade van Jesus Christus vir iemand te bring as in die tyd waarin ons nou leef omdat ons ons sien dit daar op 'n daaglikse basis wanneer mense net kyk na die elektroniese media hoe die mensdom bombardeer word deur sligte nuus met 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 bedreiginge met met valse boodskappe met valse bedreiginge dan is hierdie die ideaalste tyd seker nog vir ons as mens om die waarheid van die redding van Jesus Christus vir jo meenste verkondig en daardie hoop van Jesus Christus vir elkeen in hierdie wêreld te bring. Tot hier toe het ons gekyk um, en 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 saam om die woord van die Here gesit om te kyk na skrifte wat bevestig dat Jesus God is. Verder wil ons vanaand gaan kyk na die beskrywing van Jesus as die seun van die mens. Die skyfie wat vir ons vertoon word, sê met sy menswording het die seun van God 'n volle menslike natuur aangeneem. Jesus Christus is ten volle mens met al die eienskappe van 'n perfekte mens. Jesus Christus is ook ten volle volle mens soos ons reeds daar gelees het. Hy het 'n ware sondelose natuur en besit al die eienskappe van 'n regte mens in watter regte mens moet besit. Alhoewel dit nie so maklik is miskien om te verstaan nie, is sy menslike natuur net so belangrik vir die Christelike geloof as sy goddelike natuur. Jesus se redding reddingswerk het vereis dat die brug wat ontstaan het tussen mens en en ons Skepper God um, om daardie Jesus moes daardie brug vorm daardie kloof ons het gisteraand gesê gesê ons het God aan die een kant en ons het Jesus aan die ander kant en ek skus die mens aan die ander kant en met Jesus as die middelaar in die middel Jesus moes daar moes daardie brug vorm en om as daardie brug te dien moes hy eintlik as in waraan albei kante geanker gewees het hy moes beide God wees maar hy moes ook mens wees Jesus se reddingswerk is afhanklik daarvan dat hy 'n regte mens moes wees. Daar is twee hoofvereistes hiervoor. Eerstens, ehm um, het hy eintlik as 'n verteenwoordiger opgetree, so hy moes een van ons wees. Hy moes daardie sterflike aspek van die mens ook hê. En tweedens, ehm um, soos ek gesê het, hy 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 het vir ons sondes gesterf maar hy sou nie daar daartoe in staat gewees het om te sterf as hy net God was nie. So hierop word ons aandag gefes gefestig dat Jesus 'n normale mens soos ek op aarde was, maar dat hy ook daardie sterflike aspek gehad het om vir ons sondes te te sterf aan die kruis van Golgotha. Kom ons kyk net na skrifgedeeltes hier rondom. 1 Johannes 4 vers 2 tot 3. Hierdan ken julle die gees van God. Elke gees wat bely dat Jesus Christus in die vlees gekom het, is uit God. En elke gees wat nie bely dat Jesus Christus in die vlees gekom het nie, is nie uit God nie. En dit is die gees van die anti-kris waarvan julle gehoor het dat hy kom en hy is nou al in die wêreld. Die Nuwe Testament se bewyse van die mensheid van Jesus Christus word vir ons op 'n wyse gegee dat ons ook nie daaraan kan twyfel nie. Daar is 6 bewyse waarna ons kan kyk wat die mensheid van Jesus in die tyd toe hy op aarde was vir ons bevestig. Die eerste punt waarna ons kan kan gaan kyk is die name Jesus noem homself die seun van die mens in die, in baie van die evangelies. Hy kies die tis, titel wat hom met die mensdom vereenselwig as een van ons. Jesus of ek, ek wil nie ja, ek ek kan dit eintlik so noem een van die gunsteling name wat Jesus vir homself ge noem en in in homself mee beskryf is die seun van die mens. En ons sien ook toe Judas vir Jesus verraai het, het Jesus om aangespreek en gesê verraai jy die seun van die mens met 'n kus soos sien dat Jesus van na homself in baie gevalle in die evangelies verwys het as die seun van die mens. Die tweede punt is Jesus se geboorte Romeine 1 vers 3 aangaande sy seun wat gebore is na die vlees uit die geslag van Dawid. Jesus se menslike geboorte ons lees dit in die evangelie waar Jesus in die krib was. Jesus het 'n normale geboorte gehad met met daardie menslike natuur van sy sy moeder Maria, maar het egter nie ekskuus <coughs> daardie sondige menslike natuur geërf soos wanneer daar 'n kind gebore word in vandag se tyd wat die moontlikheid daar is dat hy daardie daar sondige em um, natuur van van, van die ouers kan oorerf nie. Die volgende punt: Jesus is dan ook mens genoem, want daar is een God en een middelaar tussen God en die mense, die mens Christus Jesus. 1 Timoteus 2:5. Dis die gedeelte waarna ek so rukkie terug verwys het dat Jesus daardie middelaar is en hier word dit vir ons beskryf, die mens Christus Jesus. Dan sien ons word daar ook melding gemaak van die ontwikkeling van Jesus. Lukas 2:52. Jesus het toegeneem in wysheid en groote en in genade by God en die mense. Dis daar dit dui daarop daardie menslike ontwikkeling. Jesus het fisies en verstandelik en sosiaal en ook geestelik van kind tot volwassene gegroei. En hierdie skrifgedeelte is vir ons 'n aanduiding daartoe. Dan sien ons die natuur. Jesus het 'n menslike liggaam, siel en gees gehad. Wanneer ons kyk na Matteus 26:38 sê Jesus in sy eie woorde: "My siel is diep bedroef tot die dood toe." En dan ook Lukas 23:46: "In u hande gee ek my gees oor." Dit is tog die menslike natuur. Jesus het 'n liggaam en 'n siel gehad. Hy uit uit 'n uit 'n fisiese liggaam voor voor sy opstanding en na sy opstanding gaan. Die Bybel praat ook gereeld van hom as iemand met 'n menslike siel en 'n gees, as hy self dit is daardie skrifgedeeltes waarna ons so pas ge, gekyk het en en wanneer ons daardie skrifgedeeltes lees, my siel is diep bedroef tot die dood toe. Dan kan 'n mens dit met met ons as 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 mens vergelyk met hoe ons praat en wat ons wat ons ervaar en dan ook met die versgedeelte in u hande gee ek my gees oor. Dan mag die volgende skryfiemelding van swakhede. Die seën van die mense het gekom. Hy eet en drink. Matteus 11 vers 19a en ek wil net ons attent maak dat hier nie swakhede is wat betrekking het tot sonde nie. Hier is daardie normale menslike swakhede soos wat ons ook ervaar, moegheid, honger, dors. Um, ons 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 sien dat Jesus dit ook ervaar het en dit dui daarop vir ons dat hy mens was soos u en ek sels en geestelike aangeleenthede was hy onderworpe aan versoekings ons het reeds vooroor daarna gekyk na hoe die gees Jesus in die woestyn ingelei het en die die vyand Jesus daar daar versoek het en en hy het die salwing van die Heilige Gees gehad om weerstand te bied teen hierdie versoekings wat hy ervaar het Jesus het glad nie daardie sonnige swakhede gehad wat wat ons as mens beleef nie. Sy sy swakhede waarna hier verwys word, is daardie liggaamlikheid om ook swak in die liggaam te word, um, wanneer jy nie voetsel het nie of wanneer jy vir lanktye nie geslaap het nie. Ons kan dan nog twee skrifgedeeltes gaan kyk wat Jesus se menswese vir ons bevestig. Hebreërs 2:17 en 18. En ek lees dit vir ons. Darom moes hy in alle opsigte aan sy broeders gelyk word sodat hy 'n barmhartige en 'n getroue hoofpriester kon wees in die dinge wat in betrekking tot God staan om die sondes van die volk te versoen want deurdat hy self onder versoeking gelei het kan hy die help wat versoek word en dan Hebreërs 4:15 want ons het nie 'n hoëpriester wat nie met ons swakkerhede leë kan hê nie maar een wat aan alle opsigte versoek is net soos ons maar sonder sonde in hierdie skrifgedeelte bevestig dit presies waaroor ons sopas gepraat het die afgelope twee aande se so bybelstudies om um, waar ons saam gaan kyk het na Jesus Christus wie hy vir ons is en wat wat die woord van die Here presies oor hom verklaar het vir my persoonlik opnuut weer die godheid van Jesus net beklemtoon. Dis iets waarmee mens op 'n daaglikse basis te doen het wanneer mens in gebed doetree maar is soms belangrik en en daaroor is ek dankbaar vir so 'n Bybelstudie om net weer opnuut daardie bevestiging te ontvang uit die woord van die Here dat Jesus ten volle God is. Hy is die seun van God, maar hy is ook God self. Hy is Skepper. Hy moet aanbid word. Hy vergewe my sonde. En ek wil graag vanaand so Bybelstudie afsluit met 'n lied en ons vind hom in ons liedereboek. Dit is liednommer 553 en ek lees graag vir ons eers die drie verse voor en dan eindig ek met die koorgedeelte. 'n e wonderbare naam hier op die aarde vervul met vreugde my hart en my gemoed al kan soms mense my ook nie verstaan nie hy gee my vrede blydskap nuwe moed hy het 'n naam bo al die ander name en hom is alles Ons geskenk van God. In Hom is God se woorde ja en amen. In Hom is heel in lewe en in dood. Hy is so groot, die wondernaam van Jesus. Eendag sal elke knie voor Hom moet buig en as elke ander grote naam verdwyn het, sal elke tong Sy lof eens moet betuig en dan kom die koor. Hy is so wonderbaar, die naam van Jesus. Klink soeter as die skoonste melodie in hom is heel en ewige verlossing hy gee my vrede rus en harmonie kom ons bid saam jy moes voortdurend dankie vir die aanmoediging wat ons uit die woord uit ontvang dis vir ons as mens so belangrik om te besef die goddelike drie-eenheid dit bestaan uit god die vader Jesus Christus die seun en die Heilige Gees wat ons e, rukkie terug so kosbaar oor gesels het as die trooster. Maar Here, wanneer ons so hierdie skrifgedeeltes ter harte neem en wanneer die Heilige Gees dit vir ons so uitlig die eienskappe van Jesus en hoe hoe belangrik dit vir ons as mense is om Jesus te aanbid, dan wil ons vanaand ook ons aanbidding vir Jesus Christus bring en ons wil U eer in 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 lof vir hom bring want hy is God. En dankie dat ons ook ag gee in ons lewenswandel en wanneer ons selfs in gebed toetree dat ons Jesus Christus sal eer as God. En ons kan afsluit met hierdie woorde in die koorgedeelte. Jesus Christus gee my vrede, rus en harmonie in 'n tyd wanneer daar nood is en 'n tyd wat dit moeilik was kon ons in vertroue en in geloof opkyk na Jesus Christus wat ons redder en ons verlosser is en ons eer u heilige naam daarvoor. Dan sê ek totsiens vanuit Jantjiel vir elkeen van u 'n aangename aand nog vir u en wanneer dit sover is 'n rustige nag totsiens.